Ons het gesien hoe belangrik dit is dat Jesus wat leef, mense se lewens verander. Die oomblik wat ons in die Bybel lees van mense wat 'n ontmoeting met Jesus gehad het, as die opgestane, lewende, enigste ware God, het hulle lewe net so verander. Ons het gesien vir Petrus, hoe Petrus se lewe verander het as die ene wat huiwerig was om te getuig en te sê dat hy 'n volgeling van Jesus is teenoor 'n diensmeisie, wat later voor daardie selfde soldate en al die vyandige fariseërs en skrifgeleerdes opstaan en sê, daar's net een redder en dis Jesus Christus wat julle doodgemaak het, maar wat opgestaan het uit die dood en wat lewe. As jy kyk na Thomas se lewe, hoe het sy lewe nie verander nie? Jesus verskyn aan die disippels, Thomas is nie eens meer daar nie, hy sê nee, ek is klaar met godsdienst, ek het gesien Jesus sterf, ek het gesien die merke van sy spykers in sy hande, en ek het gesien hoe hy spies in sy sy druk, en hoe hy sterf, en hoe hom afval. Moet nie nou vir my kom vertel, hy leef nie. Disciples sê vir Thomas, toe jy nie by ons was nie, het Jesus aan ons verskyn. Hy sê, dit kan nie wees nie. As ek nie my vingers in daai wonde druk, en my hand in sy sy, sal ek nie glo nie. En toe hulle weer 7 dae, 8 dae daarna by mekaar is, staan Jesus skielik tussen hulle. Hy was al die tyd by Thomas. Hy weet wat Thomas gesê het. Hy sê vir Thomas, kom hier so. Steek jou vingers, jy sê mos jy sal nie glo voordat jy gevoel het nie. Steek jou vingers hier in my hande, hier in my sy. Thomas val neer en hy sê, my Here en my God. Sy lewe het verander daarna. Thomas het uiteindelik, nadat hy vervul is met die Heilige Gees, het hy 'n getuie vir Jesus geword, wat blykbaar 'n sending geword het in Indië, en daardeur soldate met spiese aan die einde doodgesteek is. Bereid om te sterf vir 'n oortuiging dat Jesus leef, en hy leef om te red en te verlos van sonde. Dis die wonderlike verhaal wat ons kan sien wat gebeur het. Ook met die hemelvaart van Jesus het 'n nuwe bedeling aangebreek. Die bedeling van Jesus, van sy geboorte, totdat hy terug is na sy Vader van waar hy gekom het. Waar hy in 'n vrou, 'n maagd gebore is, en 'n mens geword het, hemel toe gevaar het, terug na sy Vader. Nou sit hy aan die regterhand van God die Vader, in heerlikheid, in almag. En ons sal dit eendag beleef, en hy wil so graag hê dat elkeen van ons hier op aarde saam met hom sal lewe, en in die hemelse heerlikheid hierna. Maar ons sien wat gebeur het, toe Jesus hemel toe gevaar het hy gesê, 'n paar belangrike dinge gesê, sy laaste woorde hier op aarde. Hy het gesê, nou moet julle weet wat julle moet doen. Gaan na al die nasies toe, nie net die Jode nie. Gaan na almal en verkondig die evangelie, die blye nuus, die goeie nuus, dat daar vergifnis is vir sonde, dat daar 'n nuwe lewe is. Gaan verkondig dit, en doop mense wat tot bekering kom, as simbool van die afwas van hulle sonde en hulle ou lewe, dat hulle deur die Gees van God nuut gemaak word. Ja, en gaan vertel vir mense, maar wag eers 'n bietjie. Wag in Jerusalem, totdat hulle toegerus is met die krag van die Heilige Gees. Want dis waar die verskil gekom het. Jesus sê, ek is met julle al die dae, tot aan die einde. En ek sal in julle woon, en ek sal by julle wees. En hy het ook gesê, dis beter dat ek weggaan, want dan stuur ek die helper, die Parakletos, die Heilige Gees, om in julle te woon en altyd by julle te wees. Wat gebeur? Jesus vaar op die hemel toe. Hulle stap na die bovertrek, want Jesus se laaste opdrag was gewees vir hulle, wag in Jerusalem, totdat julle met die Heilige Gees vervul is. En hulle het gewag, 1, 2, 3, 4, 9, 10 dae, op die 10de dag, is daar skielik 'n gesuis van wind. 'n Bonatuurlike wind, want hulle kruip weg, hulle is bang, hulle gaan ook gekruisig word. Hulle gaan ook gevange geneem word as Jesus se volgelinge. En hierdie wind wat waai herinner hulle verseker aan die laaste keer wat Jesus aan hulle verskyn het. Toe Jesus vir hulle gesê het, vrede vir julle, en toe blaas hy oor hulle en hy sê, ontvang my Heilige Gees. Hy het beloof, hy gaan kom, en hy gaan in hulle kom woon, en hy gaan soos die onsigbare wind in hulle kom wees, en hy gaan soos die wind wat waai, in hulle begin werk, en deur hulle werk, en mense se lewens verander.
het oor hulle geblaas. En daar in die bovertrek sit hulle en skielik ervaar hulle die asem van God wat blaas. En hulle harte vervul. En daar kom 4 tonge uit die hemel. En hierdie 4 tonge kom op hulle voorkop. Hulle word gedoop met die Heilige Gees. En hulle word vol van God se liefde. Hulle begin oorloop soos fonteine. Jesus het vroeër gesê, as jy na my toe kom, sal ek jou 'n fontein maak. Ja, die Heilige Gees sal in jou binneste kom en dit sal oorloop. Julle sal lewende fonteine word. Dis wat gebeur het, die liefde van God, die vlam van God se liefde het in hulle harte begin brand. Wat gebeur nadat die Heilige Gees uitgestort is? Hierdie disippels is nie meer bang nie. Hulle maak die deure oop. Hulle stap in die strate van Jerusalem uit. Hulle begin vertel, weet jy dat Jesus leef, dat hy sondes vergewe, hy het dit vir my gedoen. Hy kan dit vir jou doen, hy wil dit vir jou doen. Vra hom en hy doen dit nou vir jou. 3000 mense kom daai dag tot bekering. Mense vol van die Heilige Gees. Gewone, eenvoudige mense. Toe Petrus en Johannes daar voor die Joodse raad staan, toe sê al die skrifgeleerdes, maar hierdie is dit nie daai vissermanne, daai dom, eenvoudige mense nie. Hoor hoe praat hulle oor die dinge van God? Want nou die Gees gekom en hulle bekragtig en hulle die woorde gegee en die gawes gegee. Ek kan nie uit myself praat nie. Hy het ook gesê, Jesus het vir hulle gesê, moenie in daai oomblikke bang wees wat om te sê nie, want die Heilige Gees wat in julle is, sal vir julle die woorde gee. Die gawes van 'n woord van wysheid, van kennis, van insig, van 'n profetiese woord wat mense se harte gaan raak en klip gaan breek. Weet dat die Heilige Gees gaan kom en hy gaan vir julle deur julle genesing bewerk. Hy gaan wonderwerke deur julle doen. Mense gaan tot bekering kom en julle gaan aanskou hoe die Gees deur julle werk en God gaan al die eer kry. Dis hy wat dit doen. Dis nie mense, dis nie die gewone, hulle is maar vissermanne, eenvoudig ongeleerde mense, maar gewillig en vol van die Gees. Ken jy hierdie wonderlike toerusting van God? Hy het gesê, ek is met julle, ek sal in julle woon, my Gees sal julle vervul. En daarom sien ons wat gebeur het. Na die Heilige Gees hierdie disippels se harte vol gemaak het, het hulle met vrymoedigheid begin praat. Selfs toe die vervolging weer toeneem, toe bid hulle saam en die plek is weer geskit en hulle is opnuut vervul met die Heilige Gees. Hulle het in 'n verhouding met God gelewe, in 'n verhouding met die lewende Christus, deur die Heilige Gees wat nou in hulle was. God drie-enig, God wat oor my is as Vader vir my sorg, Jesus die Immanuel wat die sondemuur wegvat, God in my, God Heilige Gees, wat nou by my is en saam met my is, en wat vir my in staat stel om reg te doen, om te weet wanneer om wat te doen, dat vir my die regte leiding gee, dat ek weet wanneer ek wat moet doen, en wanneer ek nie iets moet doen nie. Die Gees begin my lei, hy gee vir my oorwinning oor sonde, hy gee vir my selfbeheersing, die vrug van die Gees kom in my lewe na vore, liefde, wat ek nie uit myself het nie, maar liefde vir ander wat nie van nature, die liefde kom nie van nature nie, dit kom deur die Gees. 'n vrede te midde van omstandighede, blydskap, sonder dat ek 'n prys gewen het of iets oorgekom het. Blydskap van die Here in my hart. Volharding, getrouheid, goedheid, sagmoedigheid, nederigheid, selfbeheersing. Dis wat die Gees in ons kom doen. Dis wat hy in jou wil kom bewerk. Die eienskappe van Jesus, wat mense nou begin sien en ervaar in jou lewe. Het jy al die Gees van God gevra om jou lewe volkome te beheer? Weet jy wat was Jesus se laaste woorde by sy hemelvaart? Hy het gesê, gaan wag in Jerusalem totdat die Heilige Gees oor julle gekom het, want dan sal julle krag ontvang en my getuies wees in Judea, Samaria tot aan die uiteindes van die aarde. Dis die wonderlike opdrag wat ons as sy kinders het. En ons het die toerusting van die Heilige Gees. En hy is saam met ons. En nou sê hy ook vir ons, hy is die ene wat weer gaan terugkom. Die engel wat by die wederkoms by Jesus gestaan het, het gesê, die twee manne, soos julle hom na die hemel sien opvaar het, so gaan hy weer terugkom. En elke oog sal hom sien en knie voor hom buig. Jesus kom weer terug. En dan begin die nuwe bedeling, vat hy syne saam in die heerlikheid van die hemel. Is jy gereed? Hy sê, jy moet waak en bid, jy moet elke dag en elke oomblik gereed wees, want jy weet nie wanneer die uur is nie, soos 'n dief in die nag wat nie aankondig nie, maar skielik kom. Is jy gereed as Jesus sou kom?
Is jy gereed as hy vannag sou kom?